Goeienaand my liewe vriende, baie welkom by ons tweede aandgeleentheid met hierdie Pinksterweek. Tenminste het julle die voordeel van hierdie eie warm huise. Ek onthou al die jare was Pinkstertyd om uit te kom in die aande en hier in hierdie koue kerk te kom sit, is nie altyd so maklik nie. Nou kan julle lekker snoesig by die huis, selfs in jou eie slaapklere dalk nog sit. Ons sal nie daarna kyk nie, ons sal ook nie daaroor omgee nie, maar liewe vriende, mag vanavond ook vir jou 'n spesiale geleentheid wees. Pinkster is altyd spesiaal. Dit het 'n warmte, omdat die Gees van God 'n vuur is wat brand, om in 'n mens se lewe jou lewe aan die brand te steek vir Jesus. Vanaand is die onderwerp die besondere woord wat Paulus in Romeine 8 gebruik, het sê, hy maak van ons meer as oorwinnaars. Dis 'n besondere woord, dis 'n unieke ding, om meer as 'n oorwinnaar te wees. Nie 'n gewone oorwinnaar nie. Nie maar sommer net een wat op 'n podium gaan staan en jy het hierdie belangrike posisie bereik nie. Jy is meer as 'n oorwinnaar. En ons gaan vanavond 'n bietjie kyk na wat beteken dit om meer as 'n oorwinnaar te wees. Dis wat die werking van die Heilige Gees is. Dis die werk wat die Heilige Gees in mense doen wat vir Jesus volg, wat vir Jesus lief het. So, liewe vriende, kom ons word stil in afwagting op dit wat die Here vir ons wil sê. Kom ons buig ons hoofde. Here, baie dankie dat u is die een is wat sê, u gaan nie dat u woord uitgaan te vergeefs nie. U gaan nie dat u woord na u toe terugkeer sonder vrug nie. Want u het gesê, u sal nie dat u woord leeg terugkeer nie, net soos reën. Wanneer reën uitgegaan het, dan bring dit vrug voort. Alles word mooi groen en word skoon gewas. En so is u woord soos reën om ons lewens skoon te maak en nuut te maak. Spreek Here, ons wil so graag hoor wat u vanaand vir ons wil sê. Amen. Kom ons sing eers 'n lied. Liewe vriende, ek voel dit so in my eie hart gepas. Kom ons besing God se liefde. Dat hy ons so lief gehad het, dat hy alles gedoen het ter wille van ons redding, ons opstaan in die modder. God is liefde, juig ons harte. Kom ons sing dit saam. Nou, liewe vriende, kom ons blaai dan nou na Romeine
Jy kan met jou Bybel op jou skoot sit en saam met my lees. Hierdie is daai baie bekende en ook besondere gedeelte wat Paulus skryf aan die einde van hoofstuk 8 vanaf vers 31. Is eintlik soos 'n loflied, soos 'n lofprysingslied. Waarin hy sê, maar ons kan niks, kan ons ooit skei van God. Van die liefde wat daar is in Christus nie. Ek wil saam met jou lees vanaf vers 33. Wie kan die uitverkorenes van God? Dis nou ek en jy. Mense wat gelowig is in Jesus is uitverkorenes. En wie kan God se uitverkorenes, die wat hy met die hand gekies het, wie kan hulle aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf. Maar meer is dit. Hy is uit die dood opgewek en hy sit aan die regterhand van God. En hy pleit vir ons. Dis nou wat met hemelvaart gebeur het. Hy het opgestaan uit die dood, hy het opgevaar na die hemel, hy sit aan die regterhand van God en daar pleit hy nou op hierdie oomblik by God vir jou en vir my. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding, benoudheid, vervolging, honger, naaktheid, gevaar of swaard? En dan gaan hy voort met hierdie lysie in vers 37. In al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars. Hierdie goed wat hy gesê het, wat probeer om ons te skei van hom, die lyding, benoudheid, vervolging, honger, naaktheid, gevaar, swaard, in hierdie goed is ons meer as oorwinnaars, sê vers 37, deur hom wat vir ons lief het. Hiervan is ek oortuig. En dan kom hy weer met 'n klomp goed, wat oënskynlik lyk asof dit vir ons wil wegruk van die liefde van God en Jesus. Maar dan sê hy hierdie goed. Hy sê, geen dood, of lewe, of engele, of bose magte, of teenswoordige of toekomstige dinge, of kragte of hoogte, of diepte, of enigiets in hierdie skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus, onse Here. Meer as oorwinnaars, sê hy in vers 37. Ek en jy in Christus is meer as 'n oorwinnaar. Dit is 'n unieke kenmerk wat jy net by Christene sal kry. Want dan, al is jy nie 'n oorwinnaar wat 'n plek op 'n podium kry nie, eerste of tweede of derde nie. Jy is 'n oorwinnaar en jy's meer as 'n oorwinnaar. Hierdie oorwinningslied skryf Paulus wat 'n doodgewone mens is soos ek en jy. Of maar 'n mens met sy swakhede gaan kyk maar in 2 Korintiërs 12 hoe hy ook sy eie swakhede daar uitspel en hoe hy pleit dat 'n doring in die vlees van hom weggevat word en God vir hom sê in jou swakheid word my krag volbring. So hy's 'n eenvoudige swak mens. Hier kom Paulus, 'n gewone mens na Jesus se hemelvaart. Kom getuig hy van hierdie uitsonderlike ervaring. Eintlik borrel hy van hierdie ervaring. Niks kan my skei van die liefde van Jesus nie. Hy het, ek weet nie, sover ek agterkom in die woord, het Paulus nêrens vir Jesus persoonlik gesien nie. Het hy nêrens vir Jesus persoonlik geken nie. Sy pad het hom nooit gekruis nie. Hy praat van homself as die ontydige geboren, hy het eers later gekom. So hy ken net die Jesus wat opgevaar het na die hemel. Hy ken net die Jesus wat aan die regterhand van God sit. En dan sê hy,
niks kan my skei van die liefde van God in Jesus nie. Hoe weet hy dit? Christus is nie fisies daar nie. Hy is nie teenwoordig nie. En dit is die werk van die Heilige Gees. Nêrens in hierdie lied word die Heilige Gees eers genoem nie. Maar is so erg, so geïmpliseer. Want Paulus roem oor groot dinge. Hy roem oor niks wat hom kan skei van Jesus nie. Terwyl Jesus in die hemel is. Dis net die Gees van God wat hierdie ding in jou lewe kan waarmaak. En dit is juis die besondere eienskap ook van die Heilige Gees. Hy word nie hier genoem nie, maar die Heilige Gees is soort van iemand wat homself nooit op die voorgrond dwing nie. Hy paradeer nie op die voorgrond om homself voor te hou as hierdie besondere een. Hy is die een wat op sy besondere sagte manier in ons werk om Jesus raak te sien. Om te beleef hy is naby, hy is nie ver nie. Niemand kan ons skei van Jesus nie. Al is hy nou aan die regterhand van God in die hemel. Jesus is onafskeidbaar met ons. Hoe kan Paulus dit ervaar? Hoe weet hy dit? Dit is die werk van die Heilige Gees. Na vers 35, waar Paulus 'n lys goed opgenoem het, wat na sy mening suksesvol sou kon wees om die band tussen ons en Jesus te verbreek. Kom hy en dan vers 38 en 39, kom vul hy dit nog aan, met selfs 'n klomp onsigbare goed, magte, owerhede, engele, bose magte. Niks kan ons skei van die liefde van Vader, wat in Jesus na my toe gekom het nie. Liewe vriende, ek het so met my oplees van dinge wat vir my belangrik is, iets raak gelees wat vir my baie spesiaal was. Ek lees in 'n boekie van 'n man met die naam van Timothy Keller. Hy skryf 'n boek met die naam van Walking with God Through Pain and Suffering. En toe het hy hierdie getuienis opgeneem van 'n dame met die naam van Georgiana. Wat ek nie sien, Georgiana. Dis nou uiteraard in Engels. En toe vra ek 'n vriendin van ons, wat 'n besondere woordkunstenaar is, Marty Schonert het vir my hierdie ding uit Engels uit vertaal, en sy het vir ons dit in 'n klankweergawe laat kry, en ek wil nou vra dat jy saam met my luister na hierdie getuienis. Dis nie Marty se getuienis nie. Sy lees dit voor asof sy dra dit voor, dramatiseer dit, asof sy self Georgiana is. Maar luister asseblief saam met my na hierdie besondere getuienis. Getuienis oor vergifnis. Ek en my dogters is versot op fiksie. Vir alle storie met 'n gelukkige einde. Ons lewe saam met Ted. Dis nou my man en ook hulle pa. En ons is so gelukkig en vredevol. Soveel so dat, indien God vir my sou sê, ek gaan 'n pynlike krisis in jou gesin toelaat, en julle almal gaan daaronder ly, sou ek kalm geantwoord het, Goed Vader, laat die wil geskied. Want ons kon enige iets hanteer. Op 13 Mei 2011 het ons jongste dogter Jane 'n ongeluk gehad. Sy het agteroorgeval met haar stoel en haar kop in die harde houtvloer met 'n slag getref. My ervaring as pediatriese suster het dadelik handig te pas gekom. Ek het haar deeglik ondersoek. Tot my verligting het sy geen teken van besering getoon nie. My sus, ook 'n praktiserende verpleegster, het dieselfde bevind. 4 dae later
Op 16 Mei 2011 het ons Jane geneem vir 'n geskeduleerde besoek aan die pediater. Ek het vir die dokter vertel wat gebeur het en om egter seker te maak, het hy ekstrale van haar skedel voorgestel. By die hospitaal waar die ekstrale geneem is, was dit duidelik sigbaar. Jane het inderdaad 'n skedelfraktuur opgedoen. 'N Volledige MRI-skandering het bevestig dat daar nie verdere komplikasies was nie. Vanselfsprekend het ek soos 'n absolute idioot gevoel. En ek het vrae gehad, talle daarvan. Maar ons is gerusgestel deur die mediese personeel. Op pad huis toe het ons God die Vader geloof en prys dat daar nie verdere komplikasies was nie. 'N Week later is ek alleen thuis saam met Anne, Paige en Jane. Toe daar skielik speurders en beamptes van die plaaslike kinderbeskermingseenheid by ons huis opdaag. Hulle het 'n klag van ernstige kindermishandeling ondersoek. Die indringende vraag was skokkend, ontstellend, teregwysend en verwarrend. Wat egter meer afstootlik was, was dat dit ten aanskoue van my 3 dogters was. Die klag is aanhangig gemaak deur 'n nuwe dokter by die hospitaal waar die ekstrale onder oog geneem is. Sy het se muur 'n ernstige klag gelê, sonder om enige verdere inligting oor die voorval, die persone of oor my as ma te bekom. Dit is onmiddellik as 'n ernstige kriminele oortreding geklassifiseer, omdat Jane maar skaars 12 jaar oud was. Die gevolg was dat al 3 ons dogters van ons toesig verwyder is. Sonder enige vorige of huidige bewyse van kindermishandeling teenoor enige van ons kinders nie, sonder dat daar ooit enige risikofaktore vir enige soort van mishandeling in ons gesin was nie. Geen een van ons kinders het al van tevore so 'n tipe besering opgedoen nie. Geen. Boonop het elke mediese beampte wat Jane ondersoek het, enige moontlikheid van mishandeling uitgesluit. Ten spyte van die waarheid is ons gesin verskeur oor die volgende 9 maande. Ted en ek is verbied om hoegenaamd onder dieselfde dak as ons kinders te woon. Ons moes derhalwe verhuis en is slegs toegelaat om ons kinders onder streng toesig te besoek. Ek sal nooit die eerste nag weg van my dogters vergeet nie. Ek was verwoed en ek het tot God geskreeu in angs. Toe gebeur iets kragtigs. 'N Warm kalmte het oor my en deur my gespoel. Skielik was ek intens bewus van God se teenwoordigheid. Hy was daar, by my. Hy het my vasgehou, saam met my uitgegil oor die onregverdigheid, saam gehuil met ons, sy kinders. Ek het nog nooit van tevore so geliefd en beskermd gevoel, soos op daardie spesifieke oomblik nie. Mag glo my, ek het glad nie 100% vredevol en vertrouend gebly oor die volgende 9 maande nie. Nee, elke sekonde het vir my soos 'n bose vervolging gevoel. Ons kinders het swaar gely. Ek is vals daarvan beskuldig dat ek Jane ernstig mishandel het. Op persoonlike en professionele vlak is ek uit verskeie oorde aangeval. Vir meer as 'n dekade het ek onder hoë risiko gesinne as 'n kinderverpleegster gepraktiseer. Ek was dan spesifiek opgelei om kindermishandeling en nalatigheid teenoor kinders te bekamp. Bykomend tot die emosionele aanslag op ons gesin, moes ons ook hewige finansiële laste dra ten opsigte van regskoste, saakverwante konsultasies, mediese onkoste en terapie. En ja, ek is ook nie toegelaat om terug te keer werk toe nie, aangesien ek met kinders werk. So, wat het geword van daardie diepe,
allesomvattende vrede en beskerming wat ek in my vader se teenwoordigheid gevoel het, dit was steeds in my. Dit het my gegrond, my die nodige krag gegee om deur nog 'n dag te kan kom. Ten spyte van elke dag se teleurstellings, frustrasies en hartseer, kon ek elke nag goed slaap. Elke oggend kon ek God bedank dat hy my weer kon vul. Deur die loop van die dag het ek telkens met God geworstel. Ek kon so daaroor top wanneer hy nie alles dadelik herstel het nie. Ek was uitgemergel van die langdurige gewag dat die waarheid moes seevier. Daar was ontelbare hofontmoetings, petisies, verhore, kinderbeskermingsdiensbesoeke, polisieprosedures, regsprosedures, gerugte, kundige menings, wenke en vragte papierwerk. Ek het met tye die waagmoed waarmee God my daagliks geseën het aanvaar, sodat ek die uitdagings kon hanteer. Maar soms het ek verkrummel onder die druk. Mettertyd het ek geleer dat God nie omgee hoe sterk of swak ek op 'n gegewe dag was nie. Hy sou die onveranderlike een bly. En hierdie was die ware wonderwerk, dat my gesin geleef en oorleef het in die vurige oond waarin God voorsien het, al het hy ons nie noodwendig daaruit gered nie. Ons sou telkens woorde van hoop en bemoediging teenoor mekaar uitspreek, maar ek het egter nooit my ware gevoelens oor wat afgespeel het, verberg nie. Ook nie hoe ek werklik gelei het nie. God die Vader het my kwesbaar genoeg gemaak, sodat mense se harte aangeraak kon word, maar met genoeg veerkragtigheid, dat ek te midde van die storm, van sy voorsiening, kon getuig. Baie het gesê, as dit met my sou gebeur, sou ek uitmekaar geval het, ek sou dit nie kon oorleef nie, of my woede sou my iets onverantwoordeliks laat doen het, maar jy is so sterk, en so gelowig, en so getrou. Wel, elke keer as iemand dit gesê het, het ek 'n vreugdesvonk in my binneste gevoel, want ek was gek daaroor om God se instrument te kon wees. Ek het inderdaad al daardie sterk, akelige, hopelose emosies ervaar, maar God was sterk namens my. Ek het telkens uitmekaar geval, maar God het my elke keer weer geheg. O, en soveel keer het ek die gedagte van weerwraak gekoester, maar God het my bitterheid met genade vervang. God was die geduldige een, nie ek nie. Uiteindelik het die kinderhofverhoor aangebreek. Aangesien dit terselfdertyd ook 'n kriminele ondersoek was, moes die polisie verskeie ondersoeke uitvoer, sonder om ooit enige bewyse teen ons in te win. So gevolglik is ons toe nooit krimineel aangekla nie. Die regter is alom beskou as 'n regverdige en objektiewe regter. Die kinderbeskermingseenheid se prokureur daarenteen, sy reputasie was die teenoorgestelde. Terwyl ek in die aanklagbank gestaan het, het ek telkens seer gemaak en kwaad, vererg, verslaan, verkil, verraai en hulpeloos gevoel. Maar deurentyd kon ek God by my voel. Hy het namens my geveg. Na afloop van die derde dag se verhoor, was ek en Ted vir 'n wyle alleen. Ek het gehuil. Dankie God vir die voorreg van hierdie leiding. Dat hy saam met ons is hierin en dat u vir ons deur hierdie pyn bly skyn. Op die vierde dag het die regter 'n uitspraak gelewer wat almal verstom het. Hy het die saak in totaliteit ontslaan as ongeldig.
selfs nog voordat hy ons verweer aangehoor het. Ek het oor en oor, dankie Vader, dankie Vader, geprewel. Ons prokureur het vir ons gesê, hierdie is nie my of julle oorwinning nie, hierdie is God se oorwinning. Sê vir hom dankie, nie vir my nie. Toe die oorlog verby was, was daar soveel strydwonde wat versorg moes word. Ons was aanvanklik so verlig en verheug deur ons vryheid, dat ons geensins die emosionele taak voor ons kon antisipeer nie. Ten spyte van die hereniging van ons gesin, het ons dogter steeds die geweldige impak van ons krisis ervaar. Ek en Ted het duidelike simptome van posttraumatiese spanning getoon, maar desnieteenstaande was die oorheersende gemoed wat in ons huis geheers het, een van verligting. Ons het vreugde en vrede ervaar, maar met 'n splinter nuwe intensiteit. Ek het 'n hernieude sin van ontsagbare dankbaarheid vir die geskenk van kinders beleef. Dit was aangrypend hoe dat die onderliggende seer saam met vreugde uitgespeel het, hoe dat ons genesing tesame met ons droefheid plaasgevind het. Februarie 2020 kenmerk die 8ste herdenking van ons verhoor. Vandag weet ek dat die kragtigste fasilitering tot ons herstel niks anders as vergifnis was nie. Ek dink onregverdigheid is sekerlik een van die moeilikste goed om te vergewe. Persoonlik weet ek, sonder God sou dit vir my totaal onmoontlik gewees het, sonder God se ingryping. Na afloop van ons vryspraak, het my familie voortdurend gepoog om die kinderhospitaal wat die hele kwessie aangevuur het te kontak. Die personeelhoof het op laas ingestem tot 'n ontmoeting tesame met die dokter wat die klag teen ons gelê het. Ons doelwit was om 'n kollektiewe bespreking oor die verloop van gebeure te hê en sodoende 'n moontlike herhaling daarvan teenoor 'n ander gesin te voorkom. Ek het elke stukkie gruwelike ervaring wat ons familie verduur het tot in die fynste besonderheid meegedeel. Terwyl ek vertel het, het ek 'n bykans bonatuurlike kalmte en selfvertroue ervaar. Nie een keer het ek kwaad of verbitterd gevoel nie. Toe ek klaar was, het die personeelhoof plegtig om verskoning gevra en gesê, "Foute is begaan en ek is baie jammer vir alles wat julle gesin moes deurgaan." Daarna het die dokter dieselfde verskoning geëgo. Met die uitstap het ek die dokter wat ons aangekla het, omhels. Glo my, niks, maar niks in my as mens wou enige liefde aan daardie persoon betoon nie. Maar God het. Daardie was die kragtigste genesing en versoening wat ek nog ooit in my lewe ervaar het. God het my in daardie oomblik, verander. Meer as wat hy my deur die ganse verloop van hierdie stryd kon verander. Hy het my perspektief op 'n wonderbaarlike wyse aangeraak en skielik het ek myself in daardie gebroke dokter voor my gesien. Hoeveel foute het ek al in my eie lewe begaan? Hoeveel mense het ek al seer gemaak, opsetlik al dan nie? Hoeveel keer het ek al my eie trots toegelaat om te verhoed dat ek doen wat reg is? Hoe, na alles, was ek enigszins anders as my aanklaer wat hier voor my staan? Ek glo ons storie het 'n gelukkige einde. Maar die feit van die saak is, ons storie is eintlik nimmer eindigend. En ek prys God dat hy steeds
besig is om my lewe se hoofstukke te skryf. Ons as gesin is nederig dankbaar vir die leiding wat God ons Vader saam met ons verduur het. Daarsonder sou ons gerieflikheidshalwe net ons gewone ou lewe geleef het. In plaas daarvan om met dapperheid ons nuwe normaal te kon uitleef. Jou vriende, hierdie getuienis wat jy sopas gehoor het van Mart, wat Martie vir ons voorgehou het, kom uit die praktyk van mense, van iemand se lewe. Dit was hier kort 2011 wat al hierdie dinge gebeur het. Maar hierdie hele getuienis demonstreer op 'n besondere manier wat se ding is 'n meer as 'n oorwinnaar. Ek wil vir jy 'n paar aanhalings wat sy gelees, wat sy gesê het. Dit is nou, nadat haar kinders weggeneem is van haar, en dit oor iets wat sy glad nie meer skuldig is nie. Sê sy, ek was verwoed. Ek het na God uitgeskreeu van angs, en toe gebeur iets kragtigs. 'N warm kalmte het oor my en deur my gespoel en skielik was ek intens bewus van God se teenwoordigheid. Hy het nie ingegryp in die situasie verander en skielik het die kinders die kind weer teruggekom by haar nie. Skielik het sy weer haar werk teruggekry of wat ook al nie. Nee, maar hy het vir haar 'n kalmte gegee. Hy was daar by my, sê sy. Hy het my vasgehou en saam met my uitgegil oor hierdie onregverdigheid. Kan jy dit indink? God huil saam met jou. Dat hy saam met ons sy kinders huil en ek het nog nooit van tevore, sê hierdie dame, so geliefd en beskermd gevoel soos juis op daardie oomblik nie. En dan gaan die lewe dag vir dag voort, maar die kinders is weggeneem, asof sy nou 'n kindermishandelaar is. En al die kostes, die aanslag op hulle gesin, konsultasies, sy het haar werk verloor, sy kon nie teruggaan nie. En dan staan daar hierdie ding, sê sy, wat het geword van hierdie diepe, allesomvattende vrede, van hierdie beskerming wat ek in my Vader se teenwoordigheid gevoel het? Sy sê nie, dit is weg nie. Sy sê, dit was nog steeds in my. Dit het my gegrond, dit my die nodige krag gegee om deur nog 'n dag te kan kom. Dis meer as 'n oorwinnaar. Om ten spyte van die ellendige omstandighede kop op te lig, staande te bly en in 'n sekere sin die vrede van God te ervaar. Sy sê, ek het met tye die waagmoed waarmee God my daagliks geseën het aanvaar, sodat ek die uitdagings kon hanteer en soms het ek egter verkrummel onder die druk. Mettertyd, sê sy, het ek geleer dat God nie omgee hoe sterk of swak ek is op 'n gegewe dag nie. Hy sou die onveranderlike een bly. En hierdie was die ware wonderwerk. Dat my gesin geleef het, oorleef het, in hierdie vurige oond, waarin God toegelaat het dat ons gekom het. Al het hy ons nie noodwendig daaruit gered nie. Dis groots. Dis groot. Dis meer as oorwinnaar wees. Ek haal verder aan. Ek het inderdaad al daardie sterk akelige hopelose emosies ervaar. Ja, sy was nog steeds 'n vrou wat hartseer is oor haar kinders, wat seer is oor hierdie onregverdige aantuigings teen haar. Maar God was sterk namens my. Kan jy jou dit indink? Hierdie almagtige God kom klim in jou hart, kom klim in jou lewe, kom versterk vir jou om
om ruggraat te hê, om nie te verkrummel nie. Ek het telkens uit mekaar geval, maar God het my elke keer weer geheg. En soveel keer het ek die gedagte van weerwraak gekoester, maar God het my bitterheid vervang met genade. Ja, God is die geduldige een, nie ek nie. En dan, op die ou eind, wanneer die hofsaak voorkom, en op die ou eind uitgegooi is, dan sê die prokureur, hierdie is nie my oorwinning nie, hierdie is Godse oorwinning. Nie vir my dankie sê nie, sê vir hom dankie. Dis meer as oorwinnaar wees. En dan hierdie situasie waarin sy voor hierdie dokter wat die klag gelê het, wat nooit vir haar geken het nie, wat nooit met haar onderhoud gevoer het nie, wat self die kind ondersoek het nie, dan gaan sy hierdie persoon sien wat haar hierdie onreg aangedoen het. En dan sê sy, sy het nooit nie een keer kwaad of verbitterd gevoel nie. Innerlik was hy sterk om beredeneerd rustig vir hierdie dokter en vir hierdie aanklaginstansie te sê wat het werklik gebeur, wat het aan haar gesin gedoen het, aan haar eie lewe. En dan sê sy hierdie mooi ding, met die uitstap het ek die dokter wat ons aangekla het omhels. Glo my, niks in my as mens wou enige liefde aan daardie persoon betoon nie, maar God het. God het my in daardie oomblik verander. Meer as wat hy my deur die ganse verloop van die stryd kon verander. Hy het my perspektief op 'n wonderlike wyse aangeraak. Skielik het ek myself in hierdie gebroke dokter raak gesien. Hoeveel foute het ek al in my lewe aan begaan? Hoeveel mense het ek al seer gemaak? Opsetlik al dan nie. Hoeveel keer het ek al my eie trots toegelaat om te verhoed dat ek doen wat reg is? Hoe na alles was ek enigszins anders as hierdie aanklaer wat voor my staan? Ek hoop jy sien wat is dit om meer as 'n oorwinnaar te wees. Jou omstandighede kan sieklik wees. Jou omstandighede kan stikkend wees. Jy kan jou werk verloor het. Maar God maak van jou iemand wat sterker is. Wat staande bly, ten spyte van hierdie onmag situasie waarin jy gekom het. Niks kan ons skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus is nie. In al hierdie dinge, al hierdie teenslae, al hierdie ongeluk, al het ek nie daarvoor gevra nie, al was ek nie self onverantwoordelik dat ek dit oor my gebring het nie. In al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. Dis die werk van die Heilige Gees. Dit, my liewe vriend, as jy dit in Georgiana kon doen, kan hy dit in jou doen, kan hy dit in my doen. Dis waarvoor hy hier is. Dis waarvoor hy in Pinkster gekom het en gesê, my woonplek is nou by julle, in julle harte. Seën vir julle. Ek wil vra, as ek klaar gebid het, dan sing ons, asof het ware sommer vanself, die oorwinningslied. Here, dankie. Dankie dat u leef. Dankie dat u die oorwinnaar is. Nie eers die dood kon vir u vashou nie. En u het vir ons so innig lief, dat u ons saam met Christus opgewek het, en saam met Christus se plek aan die hemel gegee het, die troon.
Wie is ons? Om so 'n plek te verdien. Ja, u verdien dit, nie ons nie. Maar u hart is so groot dat niks ons kan skei van u nie en u vat ons saam ook na die troonsaal en gee vir ons plek as oorwinnaars, meer as oorwinnaars. Amen. Kom ons sing die oorwinningslied. Syne slaan op dromme en kom dans voor Godse oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof om prijs om Halleluja, loof om prijs om Halleluja. Vriende, nou kan ek weer eens vir die Here vra om jou te seën. Maar ek wil weer vra. Gebruik hierdie geleentheid om nou ook in jou gesin saam te bid. Vir hierdie groot ding. Hierdie ding kan in jou eie lewe ook gebeur. Jy kan ook meer as 'n oorwinnaar wees. Oor baie omstandighede wat jou lewe knielter. Bid saam asseblief as gesin hiervoor. En dan gaan in sy vrede, die genade van ons Here, Jesus Christus. Die liefde van die Vader wat vir jou innig lief het. Die omgee en verteenwoordiging van die Heilige Gees elke oomblik met jou, sal met julle allemaal gaan.